1 Petrus 1 vers 3 tot 5 klink so: Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. En dan skryf Petrus verder: Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir ons in bewaring gehou word. En omdat ons glo, word ons ook deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Petrus skryf, God het vir ons die nuwe lewe geskenk. En dan sê hy, maar omdat ons glo, is al hierdie ander dinge ook vir ons waar. Paulus skryf ook so in 2 Korintiërs 5 vers 17, Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. En dan moedig hy sy gemeente daar in Efese aan in Efesiërs 4 vers 23 en 24. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Wedergeboorte, sê die Bybel, maak van jou 'n nuwe mens. Al kan jy nie presies onthou wanneer en hoe dit gebeur het nie, leef dan nou die lewe van 'n nuwe mens. Want sê Paulus, die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Kom ons vra die Here om ons hiermee te help. Here, dankie dat ons in ons harte kan weet en glo ons behoort aan U, want ons het 'n verhouding met U. U het ons nuut gemaak. Help ons elke dag om ook hierdie nuwe lewe voluit te leef. Dankie dat U die ouwe laat verbygaan het, weggevat het, sodat ons die nuwe lewe kan leef. Ons wil groei in hierdie nuwe lewe. Gee ons die krag daarvoor. Amen.